Vanaf die tyd van kolonisasie was Suid-Afrika 'n land waar die meerderheid mense in die land onderdruk was, tot voordeel van 'n minderheidsgroep. Die regering het rassistiese wette ingestel, wat 87% van die land se grond aan blanke mense gegee het. Miljoene ander mense van die land is verplaas en dit het verder tot armoede en hongersnood gelei. Mense van kleur is met geweld uit hul wonings verdryf, van hul families geskei en gemeenskappe is vernietig. Hulle kon ook nie stem of 'n invloed op die regering hê nie. Hierdie regering het 10 keer meer aan die opvoeding van blankes as die mense van kleur spandeer. Dit het hulle verhoed om hulle potensiaal te bereik en het gelei tot minder geskoolde of ongeskoolde arbeid. Selfs mense van verskillende rasse wat lief was vir mekaar, is geskei om in spesifieke raskategorieë te val. Wette soos hierdie het mense beroof van hulle waardigheid en menslikheid. Dit alles om die mag en belange van 'n minderheidsgroep, van die bevolking, te beskerm. Maar mense van alle rasse en kleure het geveg om Suid-Afrika in 'n vry, gelyke samelewing te verander. Nadat die apartheidsregering oorwin is, moes ons vir almal 'n samelewing skep wat nie rassisties of seksisties is nie. Daarom het ons die grondwet geskep sodat die wreedheid van die verlede nooit weer herhaal word nie. Die grondwet is van toepassing op almal. Al die wette en alles wat enige iemand in Suid-Afrika doen, insluitend die regering, besighede as ook individue, moet in lyn wees met die grondwet. Die grondwet bevat die handves van regte. Dit plaas die waardes van waardigheid, gelykheid en vryheid in die hart van ons nasie en beskerm almal in die land van die mees kwesbare tot die mees kragtige. Die grondwet is ontwerp om die ongeregtighede van die verlede aan te spreek. Dit beoog dus om lewenskwaliteit en die potensiaal van almal in Suid-Afrika te verbeter deur armoede te oorkom en ongelykheid deur sosio-ekonomiese regte soos toegang tot onderwys, huise, kos en water te bewerkstellig. Ons samelewing bly steeds ongelyk. Maar die grondwet voorsien die raamwerk om die samelewing te verander, sodat mense lewens kan lei wat gebaseer is op vryheid, gelykheid en waardigheid. En om 'n gemeenskap te skep waarop almal in Suid-Afrika kan trots wees. 'n Visie wat deur Nelson Mandela gedeel is op die dag wat hy die grondwet onderteken het. As we close a chapter of exclusion and a chapter of heroic struggle, we reaffirm our determination to build a society of which each of us can be proud. As South Africans, as Africans, and as citizens of the world.